Goeiemôre julle, my naam is Leonie Libbe, ek is sielkundige hier in Parys. My kantoor is by Parys Therapy by 7 Uniestraat, maar ek doen ook aanlyn sessies via videocall en julle kan my kontak op 082-873-4093. Nou ja, vandag se sielkundige snippet gaan oor kinders leer emosionele regulering by volwassenes. Nou ja, ons kinders leer emosionele regulering of hoe om emosies te hanteer deur die volwassenes rondom hulle dop te hou. So wanneer volwassenes emosies benoem, kalm bly onder druk en konflik herstel, dan leer kinders hoe om emosies te reguleer. So dit gaan nie daaroor om perfek te wees nie, dit gaan daaroor om bewus te wees. Want as ons kinders sien dat ons emosies op 'n gesonde manier reguleer, dan leer hulle dat emosies veilig is en dat emosies hanteer word. So ek hoop dit help julle vandag en ek hoop julle het 'n baie lekker dag verder.